Romeine 6 vers 8 sê ons het saam met Christus gesterwe, daarom glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Jy sien, daar's baie paaie in hierdie wêreld, alhoewel almal behalwe een op die wye hoofweg is wat na vernietiging lei. Gewilde paaie is die van selfsug, haat, geestelike sorgeloosheid, valse godsdiens en soveel meer. Daar's egter net een pad na die heerlikheid van die lewe saam met Christus in die ewigheid. Hierdie een pad is die enigste roete wat die moeite werd is om te volg, want God self het die koers gelê en die bestemming van hierdie een pad is die hemelse stad. Dit is die pad van ware geloof. Is jy daarop? Diegene wat is deur geloof verenig met Christus Jesus, ons verlosser, waardeur ons deel het in die reddende krag van sy soenoffer. Hy het sy lewe as losprys vir ons gegee. Terwyl hierdie jaar ons die toekoms indra, laat ons elke dag in elke situasie onthou om op daardie een pad te bly, om die woord van God te volg wat ons in waarheid lei. Bly in noue eenheid met Christus deur al die beproewinge van die lewe. Diegene wat op die pad is om saam met Christus te sterf en die krag van sy opstanding te lewe, sal vir ewig deel hê aan die vreugde van die Here. Ons sal vir ewig saam met Jesus leef. Abba Vader, help my om elke dag die regte keuses te maak en op die regte pad te bly, naby aan U. Baie dankie vir U belofte indien ek dit doen. In Jesus se naam. Amen.